figuur 10.4 of probleem 10.4, gee vir ons die volgende figuur en ons sê vir ons die figuurtjie is ook B gelyk aan hoek C, maar het hom nie gemerk nie, so kom ons merk hom gou. Hoek B is net so groot soos hoek C. En verder sê hulle AD is 9 cm, AE is 7 en CE is 21. Die eerste vraag hier nou wat hulle vra is, bewys dat driehoek ABD gelykvormig, dit beteken gelykvormig teken, hè, aan ACE is. Goed, nou ons benader hom amper op dieselfde wyse wat ons kongruensie benader het, deur eers nou te gaan skrywe in driehoek ABD en driehoek ACE is. Goed. Wat ek raak sien is dat hoek A kom in al twee driehoeke voor. So ons sê hoek A is gelyk aan hoek A en ons rede is maar net, dis gemeenskaplik. Gemeenskaplik. Goed. Tweede, voorwaarde wat ons soek. Hulle het vir ons gesê dat hoek B is gelyk aan hoek C. Kom ons skryf dit neer. Hoek B is gelyk aan hoek C. Rede gegee. Nou as die twee hoeke van een driehoek net so groot is of gelyk is aan die twee hoeke van 'n ander driehoek, dan volg dit nou dat die ander hoek, kom ons noem hom, ons is met ABD besig, ABD, so kom ons praat van hoek D1. Hoek D1 is net so groot soos hoek E1. En ons weet mos dat die som van die hoeke van 'n driehoek is 180 grade. Kom ons gee dit as rede. Som hoeke van 'n driehoek is gelyk aan 180 grade. Dit is ons rede daar. Nou het ons drie voorwaardes, nou kan ons gaan sê driehoek ABD is dus nou gelykvormig aan driehoek ACE en ons rede is hoek, hoek, hoek. Goed, nou by 10.42 vra vir ons bereken die lengte van BD. Onthou nou, hulle het sekere lengtes vir ons gegee aan die begin. Ek gaan nou terugkom soontoe. Maar uit gelykvormigheid kan 'n mens mos nou die volgende skrywe. As daai twee driehoeke gelykvormig is, mag ek die volgende doen. Dan mag ek sê dat AB op AC. AB op AC dat dit gelyk is aan BD op CE. Dit is hoekom die volgorde so belangrik is as 'n mens die driehoeke langs mekaar skryf. BD op CE. En dit sal presies dieselfde wees as AD op AE. Ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. As jy twee driehoeke gelykvormig bewys het en jy die volgorde reg A, B, D, A, C, E. A, B, D, A, C, E. Dan mag jy die volgende afleidings maak. Jy mag sê AB op AC is dieselfde as BD op CE. Is dieselfde as AD op AE. AD op AE. Want dit gaan vir jou in staat stel om sekere berekenings te doen. Onthou nou uit die vorige stap, ons wil mos nou baie graag die lengte van BD
die lengte van BD kry. Nou wat het hulle vir ons gegee? Hulle sê vir ons dat AD is 9. Hulle sê vir ons AE is 7. En hulle sê vir ons CE is 21. Daai hele afstand is 21. Maar ek het in die vorige stap vir jou neergeskrywe, omdat daai twee driehoeke gelykvormig is AB op AC dieselfde as BD op CE en dis weer op sy beurt gelyk aan AD op AE. En nou vir hulle bereken die lengte van BD. Hierso sit BD, né? Ons moet hom kry. Nou kan ons op die skets gaan kyk, watter van die ander sy is bekend aan ons. Het ons AB se lengte? Nee. Het ons AD se lengte? Ja, ons het AD se lengte. Het ons AE se lengte? Ja, wat ons gegee. En wat van CE? Ja, hulle het CE vir ons gegee. So ons gaan net met hierdie gedeelte werk. 3 bekendes en dan 1 onbekende. So. Nou gaan ons kry BD op, wat is CE? CE is 21, is gelyk aan, en AD is 9, en AE is 7. Om nou vir BD te kry, hoe gaan ons nou te werk? Ja, dood eenvoudig, ons maal dwars deur met 21. So ons gaan hier aan die linkerkant kry BD, aan daai kant het ons klaar 9 op 7, en nou maal ons met 21 op 1, nou 7 gaan in 21 in 3 keer, 3 maal 9 gee dan vir ons 27, en wat 'n maat het hulle gebruik? Hulle praat van sentimeter, so ons gaan ook nou met sentimeter hier neerskryf. En daar het ons daardie 5 punte ook verdien. Ek hoop julle het ietsie geleer met hierdie gelykvormigheid hoe mense hom kan hanteer.